Radio Nuwe Lied. Van hoop en waarheid. Jou Christelike lewenswyse radiostasie. Klets met Corneille. Gesels saam oor alles en nog wat. Goeiedag, pragtige mense. Baie welkom by Klets met Corneille. Ek is Corneille en ons gaan kyk na kragtige alternatiewe in regering, ekonomie, opleiding en gesondheid. Ons is by Kragdag 2026, dag 2, en ek is besig met 'n hele reeks mense wat se sisteme val onder 'n sambreel van Created in Africa of geskep in Afrika. En my volgende gas met haar eie afdelingkie in die ding is Hanlie van Tonder van MeCAD Systems. Baie welkom en dankie, en hoe gaan dit vandag? Hallo Corneille, baie dankie vir die geleentheid. Dit gaan baie goed. Ons is baie opgewonde om hier te wees saam met Geskep in Afrika. Ek weet bitter min van, maar ek weet dan CAD is 'n sagte ware wat soos in my kop tegniese tekening in die ou dae was, wat nou op 'n rekenaar gebeur. So wat, ek neem aan julle het iets uit te waai met ontwerp van goede. Wat doen julle? Dis reg, Corneille. So ons is 'n herverkoper van SolidWorks. Dit is 3D CAD of Computer Aided Design. So dis nou nie meer net 2D van die ou dae nie. Dit is DraftSight wat ons ook verkoop, maar ons is hier spesifiek met SolidWorks. En hoekom ons hier is met SolidWorks is omdat ons wonderlike programme het vir mense wat produkte ontwikkel. Van kinders tot mense wat hulle eie besighede begin. Daai start-ups, die entrepreneurs. Okay, dan beteken dit nou as ek neem aan die sagte ware, as jy nou gesê dit is 3D, beteken dit nou jy gebruik dit aan daai drukkers deesdae wat jy jou eie ding by die huis kan druk sommer ook. Is dit Jy kan dit ook doen, maar dit is nie waarvoor die 3D staan nie. Okay? Dit beteken net dat dit parametric design is, so dit is 3D ontwerp wat hulle doen. So van groot assemblies wat hulle aan mekaar sit, dit is nou maar net nie meer 2D, die twee vlak Die twee ontwikkeling vlak nie. nie, okay. Ja, so dit is nou 3D. En SolidWorks is een van die wêreldklas sagte wares vir daai ontwerp, en dit is nie net 3D CAD nie, dit is ook simulasie en CAM vir die vervaardiging. So MeCAD is al vir 40 jaar in die bedryf in Suid-Afrika. En ons glo daarin dat ons saam kan floreer en dit is hoekom ons vandag hier is en so op by Kragdag is saam met die Create in Africa. Die produkte begin nou by kinders. Ons het daar's 'n gratis program wat genaamd is SolidWorks for Kids. So gaan kyk op die internet en laai dit af vir jou kinders waar hulle kan leer die basiese ontwerp en dan kan jy dit ook 3D print as jy 'n 3D printer het. En dan die volgende ding waarna ons kyk, is skole en tersiêre instellings. Dit is nou ek gaan nou al die terme in Engels sê, want dit is die name, dit is SolidWorks for Education en daar gee ons dan nou die SolidWorks in die universiteite waar die studente daarmee werk. En dit is nie net dat jy kan leer om te ontwerp, produkte ontwerp nie, maar dan het jy ook daardie skill wat mense in die bedryf wil hê. So dit gaan jou makliker maak om aangestel te word. En die volgende een waarop ons baie opgewonde is, is SolidWorks for Startups. Dis nou vir daai entrepreneurs wat nou daai idee het, jy het nou klaar geswat of jy het jou CAD skills gedoen en nou het jy 'n produkidee. Maar ons weet almal dit is baie swaar om te begin en jy het nie kontantvloei nie. So SolidWorks se eerste jaar vir die entrepreneurs is gratis. En dan daarna is daar afslag vir jaar 2 en 3. En dan in daai tyd is nou 3 jaar, dan glo ons het jy nou 'n sterk produk en hy's ontwikkel en jy kan in die mark inbeweeg. En dan gaan ons verder. Nou het jy jou produk en jy's gereed om te vervaardig en nou het jy mense nodig om vir jou te kom werk. Maar jy het nou nog nie so sterk nie, dan het ons Skillsforce program waar jy studente kan aanstel om vir jou te werk en ons gee vir daai student om by jou te kom werk 'n gratis SolidWorks Ag, wanneer hulle by jou werk. So dit is 'n vol sirkel. Van dat jy by die kinders, studente, entrepreneurs en dan volwaardige maatskappye wat vervaardig. Jene. So 'n bietjie van alles. Hoor jy nou, ek sou nou aanneem as jy nou dink daar's 'n, kom ons sê maar 'n klein kind wat belangstel het, wat al die radio's mekaar uitbreek en kyk wat gaan aan en sy mamma wil ietsie doen. Jy het so 'n ding vir hom. Ja, so. Dan die skool gaan en universiteits. Is julle kliënte die instansies of die mense privaat? Wie So, probeer julle bereik? Ons het beide. So die instansies, dit is nou jou tersiêre instansies, het dan nou lisensies vir die student om te werk. En wanneer hulle daai lisensies het, kan daai student ook, ons noem dit 'n CSWA, dit is 'n sertifikaat van SolidWorks wat baie gesog is in die industrie, waarmee daai kind dan in die industrie kan ingaan, so dan kan hy daai sertifikaat kry. Maar daar is ook SolidWorks for Students wat gratis is, sodat daai student by die huis kan werk aan sy projekte, gratis en verniet. So as jy 'n studentnommer het wat nou geldig is, dan kan daai student gratis op SolidWorks werk. Fantasties. En dan vir die ouens wat opgelei word daarmee, en dan ook as jy 'n klein besigheid begin en jy kry mense om vir jou te werk en hulle op verniet sagteware werk in die tyd wat jy jou besigheid vestig. Ja, wanneer jy studente aanstel. En dan gee ons nou weer vir daai studente 'n geleentheid om ervaring op te doen. So sorg ons vir mekaar. Want ons wil graag hê dat mense binne in Suid-Afrika en binne in Afrika produkte moet ontwikkel. Daar's ongelooflike produkte en ek wil graag hê dat die mense by ons moet kom kuier, want ons het een van ons entrepreneurs wat begin het op die program en nou 'n volwaardige maatskappy het, sy naam is Henlo Koffie. Hulle het 'n industriële espresso masjien wat hulle 100% op SolidWorks ontwikkel het. Is daar by ons stalletjie. Dan kan julle kom kyk wat is moontlik. Is hy hierso? Hy is hierso. Kan ek kom koffie drink met die ding? Jy kan kom koffie drink. Ek is So, nou nou dit is daarso. net om vir julle te wys wat is moontlik Wat is moontlik? met die regte tools. En dit is SolidWorks. Nou maar daar's hy, vriende, dit is my so 'n pragtige idee, die ding van baie mense het hierdie ding van ek het 'n plan of ek het 'n gedagte, dis tegnies van aard. Ek kan nie vorentoe nie. Hier is 'n manier om vorentoe te gaan in praktyk. Want ek so mal is oor hierdie hele klomp van hulle met al hulle verskillende doele. Dit is nie idees nie, dis nie 'n dinkskram nie. Daar's plekke vir dinkskrams. Ek is groot aanhanger van dinkskrams. Maar hierdie is die praktyk van ek het 'n plan, wat is die volgende stappie? Ek het hierdie goed nodig en hierdie mense gaan jou help om die volgende stappie te kan vat en jou te help om sagte ware te hê sodat jy jou produk op die mark kan kry en jou besigheid hopelik gevestig kry tot op 'n plek waar jy kan bekostig om almal aan te stel wat jou hart begeer. Baie dankie. Kontakbesonderhede. Waar kry mense julle in die hande en Hulle kan ons soek op die internet, gaan kyk by mecad.co.za, mecad.co.za, verskoning. Kom gerus na ons website toe, daar is al die inligting wat jy nodig het. Ons het takke in Johannesburg, in Midrand, in Durban en in Milnerton in die Kaap. So ons is landwyd, so asseblief kom na ons website toe en dan kan jy daar vorm invul en dan kontak ons jou graag. Nou maar, daar is hy, liewe vriende. Gaan maak 'n draai daarso en as jy 'n kind het wat hou van goed uit mekaar uithaal en in mekaar slaan, gaan hê 'n loer. As jy die persoon is wat hou van die goed uit mekaar uithaal en in mekaar slaan, gaan hê gou 'n kykie daar. Baie dankie, Marie. Ek wens julle groot sterkte toe, die by Kragdag en ook met al julle planne vorentoe. Ek hoop dit is erg geseënd. Baie dankie. Jy luister nou na Radio Nuwe Lied, jou Christelike lewenswyse radiostasie. Klets, kuier, luister en leer in Afrikaans.